Johan, hier sit ons nou by 'n mooi plek. Is 8 feet en ek het al baie verbygery, maar ek het al meer gestop as wat ek hier verbygery het, dink ek. So, ek het ook julle skoene, by the way. Oh, great, dankie. Ek het hulle al vir jare, ek moes hulle eintlik aangetrek het vandag, maar ek kan Ek het al myne aan Nee, vandag. ja nee, ek het ten sterkste dag. aanbeveel. Dis die 8 feet vellies, maar die naam, ek dink ons het al daaroor so effens gepraat met die 8 feet, dis interessant, maar dis julle vier boeties Dis die met vier broers met die agt voete. agt voete en groot voete. Net so. Ja, size 13 so. Size 13, dis lekker, ja. Nee, dit is maar groot geword op die plaas, is lekker, nee. Ja, dis 'n lekker lewe en is 'n bevoorregte lewe om te hê. Ek moet sê die spasie en die vryheid wat 'n mens het as 'n kind. Ongelooflik, maar so kom ook baie stories in kattekwaad. Ek kan dink, ja. En is dan kompeterend so tussen die vier boeties. Ja, natuurlik. Vier broers, daar gaan altyd kompetisie wees. En jy's tweede oudste en die meeste mense weet jou oudste broer is nou redelik op die televisie hier en daar, Pieter Steff, maar jy het lekker rugby speel, julle saam vir die Stormers uitgedraf en dit is 'n paar wedstryde saam gespeel. En dis lekker, dis 'n voorreg, nee, dit is baie dan groot voorreg, ja. Hoe voel dit daar in die kleedkamer as jy sien hier staan Boeta ook in die sirkel? Nee, dit was lekker geweest. Ons het altyd langs mekaar gaan sit dan. So nee, dit was 'n groot eer geweest, een van my top en hoogtepunte van my loopbaan geweest om saam met hom te kan uitdraf, ja. Ja, is 'n lekker era geweest van die rugby, altyd is dit lekker. Maar nou 'n beserings het ingekom en nou is jy hierso terug by jou geboorteplek en lekker om by Kloofenburg te wees en dan die lekker restaurant ook. So jy het twee, jy het die een is pizzas en 'n ander amper so 'n verskillende gevoel amper. En is dit Luna, wat is die ander? Ons het die Dek restaurant en hy is gewoonlik so oop van 8 tot 5, 7 dae 'n week en dat is Mura restaurant. Mura. Yes, wat jou middag en jou aandete meer is. Okay, maar hier is nou iets van albei. So dit is nou die lekkerte. Ek het nou ek sê wenner, geel trui vir 'n wenner van 'n lekker lamb shank hierdie kant met 'n, wow, hy lyk heerlik. En jy het en dis pizzas. Jy kan dit is heerlik. Maar ek gaan ons maar proe en dan Ja, geniet wat hom. jy En hy sê, gaan lekker saam met die wyn gaan. Ja, watter wyntjie is dit wat ons Dis die 8 feet wyn. So 8 feet. weer eens die vier broers, so daar's vier cultivars ook daar binne, is 'n red blend. O, red blend. Ja. Okay. En die omgewing vir rooi en wit, ewe goed, ewe aardheid, ewe goed. Ja, die omgewing vir albei ongelooflik goeie hellings vir die wyne en goed. So ja, ons is baie trots op ons wyn. Dan kom my oorspronklike helling en Net al daai so. dinge kom eintlik Ja, al die altyd slim so. tegniese goedjies.